op social media daar was 'n plek waar mense gedink het Johandri en jy, Tessa, het 'n account gestig wat comments op Ja, aan kyk, soos, ek moet vir jou sê. Waar kom daai storie Hierdie kan vandaan? jy download nie. Ek wil vir jou sê, ek is effens te bliksem in om die minste te sê. Hoekom het jy nie die foon opgetel en my gebel en my gevra, hoor hierso? Ek hoor of ek spekuleer hierdie X, Y en Z nie. Hoekom sal ek so laag daal? En meng jou met die semels, varke vreet jou op. Moenie vir my kom met false accusations nie. Want bring die bewyse. Tess, dit het nie van ons af gekom nie. Ja. Van waar af kom dit? Wel, Ek was nie eers betrokke ons by het dit nie eers daarby gecomment nie. Julle het dit gelike. Ons het death threats gekry op ons Instagrams. Ons het klomp goed. So dalk was dit een van daai scenario's wat ons net Christel, gelike jy het of reply, gelike het. Dankie, Wat het ek lief. reply? Jy het elke liewe comment wat sy gelos het. Sy het mooi Baie comments dankie, gemaak lief. en ek het dit met baie ander mense Dankie, ook lief. gedoen. Ek het dit met al die positiewe comments gemaak, net om bietjie te help Maar vir jy het by myself Mel en my koffie hart. gedrink na die dag. Wie, ek? Ja. So julle is vriendinne. Sy het my genooi vir koffie, want sy wou support het om te hoor hoe cope julle. I rest my case. Soos net nou die dag het jy Instagram post gemaak waar jy goed gesê het, soos wat was dit van watch how the others turn on each other en sulke goed. Ja, wie was dit gemik? Waarvan praat jy Jou nou? Story wat jy gepost het, 'n hele lang story. Dis dit and they're hiding behind their fakeness and their filters. Dit was op ons gemik. Tessa, en daai dit was toe bitches- ek het nooit bitches of enigsins Wel, so iets toe, gesê nie. En hulle Maar dit was Kan toe ek klaar praat? Ek Ons het julle gee net gou vir geleentheid Tessa gegee. geleentheid. Toe staan daar and they're hiding behind their filters and fakeness of so iets. Toe sê ek soos, wow, wanneer het ek soos ooit nadat hierdie ding geshoot was en alles, julle een keer sleg gemaak by enige iemand of op my social media 'n slegte ding gesê van julle? Tessa, wie sê dit was gemik teenoor jou? Onthou net. Van wie praat jy? Onthou net, ek en Christel het van die begin af backlash gekry. Maar is dit my skuld? Wie sê dit gaan oor jou? Nou oor wie het dit gegaan? Dit het gegaan oor mense wat vir my backlash gee wat my nie ken nie. Maar wat everyone's voel hulle turning against each other. Okay. Ek het so gedink, by the way.